Goedemorgen, baie welkom hier in die eredienst van die NG gemeente Kleinmond. Ek verwelkom jou ook in ons huis. Ek hoop dat jy ook gemakkelijk sit daar in jou huis, met die wete dat die Here oral teenwoordig is. Dat al is ons nie by mekaar in die kerkgebou nie, ons toch as gelowiges op een manier nou saam is. Baie, baie welkom. Ek wil net gou-gou vir jou iets sê aan die begin, en dit is, ons gaan uit die Bybel lees, uit Lukas 10 van vers 25 tot 37, die bekende gedeelte van die barmhartige Samaritaan. Ek wil vir jou twee dinge vraag, as jy jou Bybel wil gaan haal, moet jy nou die pauseerknopje net hier nadruk, en ook sommer jou foon gaan haal, want dan kan jy jou foon gebruik om aan die einde die eredienskollekte mee te gee. So druk nou die pauseerknopje en gaan haal jou Bybel in jou foon, as jy so voel, ek wacht vir jou. Baie welkom terug. Nou goed, ons symboliseer die teenwoordigheid van die Here met die aansteek van een Christuskers. Die levende lig wat naar die aarde toe gekom het, daarom is een vlammetjie vir my baie beter as een elektrische lig vir hierdie symbool. As jy een kers gereed het daar by jou, kan jy dit gerus ook nou aansteek. Kom ons begin saam met die Here. Ons slaan ons oë op Kleinmond graag hier op na die berge. Want die berge is so prominent en mooi hier by ons. Dis heerlik vir my om na die berge te kyk. En dit laat dink my altyd aan die Here se Psalm 121 wat hy vir ons gegee het. En dan weet ons, ons hulp kom van die Here af. Wat hemel en aarde geskep het en wat getrou bly tot in ewigheid. En sy beloftes gestand sal doen, tot in ewigheid. Ek groet jou in sy naam, genade vir jou, barmhartigheid en vrede, van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, en deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou luister na Psalm 100. Ek weet nie wie dit sing nie, maar ek het dit van die YouTube kanaal van die Afrikaanse Christenkerk in Nieu-Seeland gekry, nogal, en dit is vreselik mooi vir my. Ek sal graag die luidsprekers op die jaarder sit vir hierdie weergawe. Luister saam met my, sing saam ook, die woorde sal op die skerm verskyn. Gods lof en eer, kom dien met blijdskap God die neer. Kom met gejubel voor ons saam, en dank en loof om prijs zijn naam. Erken die God en zijn gezag, hij hoort ons, zij kunnen wacht. Laat ons als volk die hier aan bid, hij het ons gemaakt als zij gezet. Gaan wij zijn tempel en bring jou dank met jubelen. Sy goedheid, liefde en sy trouw sal hy vir altyd onderhoud. In hierdie gedeelte oor die barmhartige Samaritaan gee Jesus ook vir ons 'n baie mooi en goeie opsomming van die 10 gebooie. Luister saam met my daarna, ek lees het vir ons van vers 25 af. Daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strik vraag wou stel. Hy staan toe op en vra, meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Jesus sê vir hom, wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar? Hy antwoord,
Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou kracht en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Eindelijk het hy gesê, met jou totale mens wees, moet jy God en jou naaste hier lief hê. En Jesus antwoord hom toe, jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom, doen dit en jy sal die lewe verkry. Het jy die subtiele rigtingverandering hier opgelet, wat Jesus aangebring het in die gesprek met die wetsgeleerde wat hom wou vasvra? Daarmee lig hy die eindelike waarheid uit hier. Die wetsgeleerde het vir hom gevra, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? Met ander woorde, hoe moet ek presteer? Wat moet ek reg kry? Hoe kan ek as het ware my kaartjie na die ewige lewe toe koop? Maar Jesus sê vir hom, nee, doen wat God vir jou voorgeskryf het, en jy sal die lewe nou verkry. Jy sal nou iets van die ewige lewe belewe, omdat dit die manier is waarop God wil hê dat ons nou reeds moet lewe, en nou reeds in ons verhouding met hom kan lewe, ons liefde vir hom kan belewe, en dit aangee na ons naaste toe. As jy hierdie week ook bietjie skuldig was hieraan, soos ek ook maar, wil ek jou aanmoedig om iewers 'n dag met die Here hieroor te praat. Jy hoef dit nie nou te doen nie, maar dat 'n mens toch maar 'n slag weer ons saak met die Here reg maak, uitsorteer en sy vergifnis uit sy hand ontvang. Jesus het dit immers vir ons verdien. Ons hoef niks meer te verdien nie. As jy dit glo, dan wil ek vir jou nooi om saam met my hardop, daar waar jy sit, al is jy alleen, en al hoor niemand anders jou nie, om hardop jou geloof te bely in die bekende woorde van die geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en op die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en een ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat ons in U teenwoordigheid kan wees. Dankie dat ons as geloofsgemeenskap op hierdie ongewone manier saam kan wees, maar toch met die wete dat ons 'n band het met mekaar, omdat ons 'n band het met U. Ons kom vanoggend afhanklik na U toe. Ons kom en ons wil ons behoeftes voor U lê. Ons dink veral aan ons mense, ons vriende en ons familie en ons geloofsgenote hier in Kleinmond ook en oor die land heen wat siek is aan hierdie COVID siekte. Ons bid dat U asseblief vir almal sal help om deur hierdie siekte te kom. Maar bovenal bid ons dat hulle U vrede sal hê, dat hulle op 'n wonderlike manier U teenwoordigheid sal belewe daar waar hulle dalk in die hospitaal is. Ons bid dit, omdat ons weet, U sorg vir ons. Here, ons gaan nou ook die Bybel opneem. En as ons uit hierdie geliefde boek lees, dan weet ons ook, dit is U woord vir ons vir vandag. En ons wil vra dat U asseblief vir ons daarin sal lei, wanneer ons dit lees en oordink. Ons vra dit tot U verheerliking, want so wil ons graag lewe, ons as geroepenis. Amen. Goed,
Kom ons lees nou verder uit Lukas hoofdstuk 10 van vers 29 af. Na hierdie episode wat Jezus die wetgeleerde geantwoord het, wou die wetgeleerde homself handhaaf. En hy vraag vir Jezus, en wie is my naaste? Jezus gaan toe nader daarop in, deur een verhaal te vertel. Deur te sê, toe een man eenmaal op pad was van Jerusalem af naar Jericho toe, het rovers om aangeval. Hulle het om kaal uitgetrek en om geslaan, dat hy half dood bly lê en toe pad gegee. Dit gebeur toe dat daar een priester met daardie pad langs kom, en toe hy hom sien, gaan hy ver langs voorbij. Net so het daar ook een leviet by die plek gekom, en toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs voorbij. Maar een Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Hy het na hom toe gegaan, sy wonde met olie en wijn behandel, en hulle verbind. Toe het hy hom op sy rydier gehelp, en hom na een herberg toe geneem, en hom daar verder versorg. Die volgende dag haal hy 2 muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê, sorg vir hom, en as jy meer onkoste met hom het, sal ek jou betaal wanneer ek hier langs terugkom. Wie van hierdie 3 is volgens jou die naaste van hom wat onder die rovers geval het? Die wetgeleerde antwoord, die man wat aan hom medelee bewys het. Toe sê Jezus vir hom, gaan maak jy ook so. Hierdie preek gaan oor die barmhartige Samaritaan. Nou, ek dink dit is nou vir jou ou nuus. As ek moet raai, het jy al baie preke oor hierdie gedeelte gehoor. En ek dink nie, ek kan nou jou aandag behou verder met 'n verrassende ontknoping aan die einde van die preek oor hierdie verhaal van die barmhartige Samaritaan nie. Die punt van hierdie verhaal wat Jezus wou maak, is om die man te laat ontdek wie sy naaste is. Dit is nodig dat ons sekere goed moet ontdek, want ons leer, vooral ons as groot mense, leer deur wat ons ontdek het. Anders leer ons het soos een papegaai en het word nooit deel van ons. Maar as ons die waarde daarvan ontdek, as ons iets achterkomt, dit is so, dan word dit deel van ons. En Jezus het hierdie wetgeleerde gehelp om dit te ontdek. Maar hy wil ook die punt gemaak het, dat die optrede wat ons hier op aarde doen, nie eers in die hiernamaals resultaat lever nie. Dit gaan nie oor die hiernamaals nie, maar dit gaan oor die nou, oor wat ons nou doen, wat ons nou belewe, hoe ons nou Godse liefde hier op aarde kan aangee. Jezus vertel hierdie story baie geloofwaardig. As jy dus na die detail ook oplet, want ek glo ons kan maar een bykie in hierdie verhaal na die detail ook oplet, juist omdat Jezus die story so geloofwaardig vertel het, dat ons dit kan verstaan. As jy, as het ware, inklim in die story, dan gaan jy dit ook beleef, en dan gaan jy ook iets kan ontdek, en my gebed is regtig dat ons allemaal deur in te klim in hierdie verhaal, en al rond te loop deel te wees van wat hier gebeur, dat ons ook iets sal ontdek, en sodoende sal leer van die Here. Ek wil nie vanoggend vir jou preek nie. Ek wil eerder jou mening vraag. Hoekom dink jy het die priester en die leviet en die Samaritaan so opgetree soos hulle gemaak het? Ons weet seker hoekom die rovers so opgetree het, dit ken ons, en ons sien dit dagelik hoe rovers optree, en ons weet dat dit hulle gulsigheid is, en wat ook al wat daar achter lê. Maar, hoekom dink jy het die priester, wat toch ordentlike ou was, die leviet, wat in die tempel gewerk het, en die Samaritaan, wat het hulle geïnspireer, wat het hulle gedryf om te maak soos hulle gemaak het? Neem ook in acht voor jy jou antwoord gee, dat hierdie gebeure plaasgevind het voor die Nieuwe Testament eindelijk in werking gedreed. Met ander woorde, voor die nieuwe ooreenkomst wat God met ons as mense aangegaan het, die nieuwe bedeling
na Jezus' kruisdood en opstanding. Dit het nog niet gebeurd. So Jezus vertelde het story eindelijk nog in die oude context. En je moet ook die inlichting gebruik wat Paulus voor ons gee in Romeine 7 vers 6, de tweede helft. Daar staan, nou kan ons dien in die nieuwe bedeling van die geest, met andere woorden, nou na Jezus' werk, sy verlossingswerk klaar is, nou kan ons dien in die nieuwe bedeling van die geest, niet in die oude bedeling van wetsvoorschriften. Hierdie gedeelte was nog in die oude bedeling van wetsvoorschriften. So, wat denk jij? Hoekom het die mense so opgetreden? Ek dink, mense moet ook onthou die wetsvoorschriften van destijds en die medische omstandigheden van destijds ook in acht geneem. As jy teruggaan na Leviticus, toe dan sien jy hoe die 10 gebooie verder uitgebreid word om allerhande goeders te reël. Ook gezondheidsdinge te reël. Baie interessant partij van hulle. Daarom pas het nogal vir my ook hier in, dat ons is ook maar so met wetsvoorskrifte bezig. Ons pas op vir besoedelraak, ons pas op dat ons nie aangesteek moet worden, want dit is wat die wetsvoorskrifte destijds ook vir die mense mee wil help. Dat was natuurlijk ander ook oor die godsdienst en so aan, maar baie van die wetsvoorskrifte in verband met reinheid en die raak aan bloed en soos die ou wat nou daar geleed, vol bloed opgeslaan gewees het, dit was goed wat in acht geneem moes word, ernstig was. Maar ik wil ook vir jou vraag, denk jy, indien die slagoffer wat daar geleed, priesterkleren aangehad het, of een leviet was, of een mede jood was, denk jy dat hulle dan ook so sou opgetreed? Ek wonder. Dalk was het op die ouend toch maar dat die priester en die leviet gekyk het en gesien het en toe hulle ver langs voorbij geloop het, het hulle dit gedoen omdat hulle gesien het, die ou wat daar lê, is nie ons type nie. Hy is nie een van ons nie. Wat is jouw eerste maatstaf in zo'n situatie? Waarna kijk jij eerste als jij iemand zo zou raakloop? Waarna kijk je eerste? Want dat is een belangrijke vraag, want dikwijls is hierdie maatstaf onbewustelijk wat ons dit toepas en gebruik. Daar gebeurt iets in ons, of ek meen, daar is een sekere waardestelsel in plek. Mense sê paradigma in plek, en dit gebruik ons wanneer ons dinge beoordeel. Kijk jy ook na wat het type dit is? Een ander woord vir type is kultuur. Met kultuur probeer ons verklaar wat gebeur, hoekom tree mense op soos hulle optree. As jy weet, die ouwe is van die kultuur, dan weet je ook min of meer wat je kan verwachten van zo'n persoon, hoe hij of zij zal maken. En je verstaan ook zekere optredens, want je zegt voor jezelf, man, dit is nou maar hoe hij is, dit is in die cultuur zo, en dit is die reacties wat de mens dan verwacht. Eindelijk zeg je voor jezelf, onze mensen maken zo, of onze mensen maken niet zo. Nie. Dat is die rol van cultuur. En dus, omdat jij een cultuur identificeert, voel je ook thuis. Jy, want je voelt thuis in jouw eigen cultuur. Je voelt gemakkelijk in jouw eigen cultuur, in jouw eigen mensen. En als je achterkomt, die ou is van onze mensen, die een wat zwaar krijgt, is iemand zoals ons, dan helpt een mens bij je makkelijk. Dan is daar niet grenzen als het ware. Je gaat niet buiten jouw gemak zoenen. Jij kan makkelijk help. Die vraag is nou, is die invloed van cultuur recht of verkeerd? Want die invloed van cultuur, denk ik, is daar. Is het goed of is het slecht? Jij moet maar zelf daarover besluiten. Jij moet voor God, alsjeblieft, een antwoord geven en daarover besluiten.
Maar kultuur beïnvloedt wel ons keuzes. Dit werkt zo in die praktijk. Dat is ons eerste versuim waarna toe ons terugval, die default waar die rekenaarmense van praat. Dat is om cultuur in acht te nemen en daarvolgens op te treden. Cultuur is een praktische realiteit in meeste gevallen. Wat zo maak, denk jij, dat die Samaritaan makkelijker oor die kultuurgrens heen gegaan het en die ou wat so opgevoeter was gaan help het? Dalk het hy nie die hoogmoedige type trots gehad wat die priester en die leviet al gehad het nie. Baie dominees het daarna al verwys in hulle preke. Dalk is hy ook nie beïnvloed deur die spesifieke denkraamwerk wat die priester en die leviet gehad het. Die baie belangrike waarde van die wetsvoorskrifte. Ek meen hulle het immers daarmee gewerk, dat die Samaritaan nou nie vir hom is het dalk so bietjie meer op die achtergrond van sy gedagtes gewees. Maar dalk het hy dit geken en is hy ook wel beïnvloed deur die ervaring van die underdog te wees, soos die Engelse sê. Die Afrikaanse vertaling daarvan is die buiteperd, maar die underdog klink dan vir my bietjie meer beskrywend van die ou lê daar onder en hulle trap op hom, en so die hele samelewing trap op hom, allemaal sien neer op die arme hond wat hier onder rond getrap word. En sy kultuur, die Samaritaanse kultuur, het duidelijk tweede gekom teenoor die Jode. Die Samaritane was op 'n manier uitgestoot. Hulle kon nie in Jerusalem aanbid nie, as ek het reg het. Hulle was 'n tweede klas burger in die Jodese oë gewees. En hierdie Samaritaan het heel moontlik hierdie kwesbaarheid geken. Geweet hoe dit voel om uitgebuit te word, om verneder te word. Ek luister een keer oor die radio van 'n ou wat 'n karwag is, wat hy vertel hoe dit gaan daarso en hoe baie mense vir hom help. So my sê meeste mense, ek dink hy wou 'n bietjie spoggerig praat terwyl hy nou oor die radio praat. Hy sê meeste mense gee maar vir my net 'n ignorasie. Nou ek dink hierdie Samaritaan het geweet wat dit is om 'n ignorasie te ontvang. Iets het hierdie Samaritaanse hart sag gemaak. En dit is hoekom hy gemaak het soos hy gemaak het. Sê vir my, wat bepaal jou hart? Wel, eintlik moet jy nie vir my sê, nie, jy moet vir jouself sê. En jy moet dit voor God vir jouself sê. Wat bepaal jou gevoelens, jou hart, jou, wat motiveer jou om op te tree? Jy moet antwoord as Christen, as 'n geroepene wat weet wat jou roeping behels. Ons weet wat ons gemeente se roeping is hier in Kleinmond. Jy moet dit ook antwoord as deel van Christus se liggaam op aarde. Hy het ons nodig om 'n rol te speel in ons gemeenskap. Ons hande, ons voete, ons stem ensovoorts. Gebruik die Here nie net vir onsself nie, maar ook vir die gemeenskap. En dit is die derde beweging van ons tema vir die jaar wat voorlê. Dat ons uitreik na ons gemeenskap toe. Die gemeenskap is ryk aan verskillende kulture. Ja, sommige van die kulture hinder ons persoonlik. Maar wat is groter? Jy as persoon met jou smaak en jou kultuur, of God se roeping vir jou, wat jou juis in die gemeenskap ook wil gebruik? Wat sê jy? Wat bepaal jou hart? Wat antwoord jy voor God? Ons land se toekoms hang van ons mense af, nie van die politici nie. Ons as mense van hierdie land. En ons as Christene, glo ek, is die suurdeeg in die gemeenskap. Die suurdeeg is mos wat die deeg laat rys, wat het van vorm verander, wat het van toestand laat verander. Dat daar iets anders uitkom
Gods hart was nie kultuur bepaald nie. Hy het nie net na die Jode toe gekom nie. Of net na die Samaritane dan ook saam met hulle nie. Onthou julle nog, Handelinge 1 vers 8, Jerusalem, Judea, Samaria, tot aan die uiteindes van die aarde. En onthou jy nog Johannes 3 vers 16, so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, ook die minderwaardige ou in die gemeenskap, die tweedehandse, ja, nie tweede, dit is nou nie 'n mooi woord nie, maar die ou wat ons 'n bietjie op neersien, omdat ons dink hy is 'n bietjie dommerig of wat ook al. God het as koning na ons gewone mense toegekom. Kultuur, gebruike, gewoontes, ons styl van ding, ons tipes, was nie vir hom bepalend nie. En hy het gekom tot ons heil, met ander woorde tot ons verlossing, om vir ons die ewige lewe nou te laat belewe, soos hy vir die wetgeleerde daarop gewys het. Dieselfde koning roep ook vir jou. Hy roep vir jou om uit te beweeg na almal toe. Nie net die mense binne jou gemaksone nie, maar na almal in die hele gemeenskap, almal wat oor jou pad kom, almal wat hy beskik om naaste aan jou te kom. Ook oor kultuurgrense heen, indien dit nodig is. Amen. Die laaste moment van die erediens is 'n vreselike belangrike moment. Dit is waar die Here eintlik vir jou uitstuur om te sê, genade vir jou, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Gaan nou uit, gaan leef vir God, tot sy eer, ook in ons gemeenskap, want hy wil jou ook gebruik. Amen. Ons hemelse Vader, ons ken onsself. Ons weet selfs ook wat onbewustelik ons beoordeling van situasies bepaal. En ons weet dat dit nie altyd u liefde is nie. Dat ons nie altyd dink en kyk soos u kyk nie. En dat ons dikwels gehinder word deur die grense van ons gemaksone. Help ons asseblief om soos u ook 'n oog vir die wêreld te kry, vir al die wêreld naby ons, naaste aan ons, ons gemeenskap. Help vir ons om met u liefde na ons omgewing te kyk, sodat ons 'n getuienis van u liefde kan wees en ons u kan vertoon, u kan verheerlik deur ons gewone optrede. Amen. Baie dankie dat jy by hierdie diens was. Ek wil jou ook vra of jy nie wil meewerk aan ons gemeente se werk in ons omgewing, in ons gemeenskap nie. Jy doen dit deur middel van jou dankoffer en dit is vir ons nodig vir die daaglikse bestuur van ons gemeente. Ons doen baie in verband met diens van barmhartigheid ook om mense in nood te help. Daarvoor word hierdie geld baie goed gebruik. Dankie dat jy deelneem. Ek gaan nou die kode op die skerm gooi. Die bankrekening van ons gemeente is op die kerk almanak. As jy dit wil gaan gebruik om 'n elektroniese oorbetaling te maak. Maar baie dankie vir jou deelname aan ons diens vandag. Laat dit goed gaan. Totsiens.